Goeiemôre by Immanuel Woordskool. Dis lekker om weer vanoggend by die kerk te wees. Amen. In 1 Tessalonisense 5 moenie die uitsprake van die wat die boodskap van God verkondig geringskat nie. Pastoor, ons is opgewonde om te weet wat die Heer hierdie week vir jou gesê het om vir ons te kom verkondig. Ons kry so baie boodskapies op ons selfone. Ag, ons lees hulle miskien, en ander keer dan sê ons, ag, dankie Minnie, jy het vir my boodskapie gestuur, maar ons gee nie regtig aandag daaraan nie. Ons loop nie met die Bybel heeldag by ons nie. Maar as jy iewers in 'n ry staan, kan jy daai boodskapies lees. Dit, dan het dit waarde, en dit maak die tyd wat jy in 'n ry staan, ook soveel korter. Ek het 2 neergeskryf. Moenie probeer om God se hand vas te hou nie. Laat hom joune vashou. Hy doen die houwerk en jy doen die vertrouwerk. Die wil van God sal jou nooit neem na plekke waar die genade van God jou nie sal vashou nie. Haal diep asem en glimlag of jy vandag 'n wonderlike of 'n moeilike dag gaan hê, weet dat God jou liefhet. Here, wonderlik om te weet dat U ons liefhet. Here, U is in ons, U ons by ons. Ons loof en prys U heilige naam. Amen. Dankie Here dat ons weet en besef dat die volheid van God is werkzaam binne ons. En ons is kinders van God en daarom kan ons met vrymoedigheid ons hande ophef in verering teenoor die Skepper van hemel en aarde. Daarom kan ons ook vanmôre sê, God in ons, die hoop van die heerlikheid. En ons sê vir die Vader, baie dankie, dat ons in hierdie oggenduur die tyd en die geleentheid op sy sit, sodat ons tyd maak om by U te wees, tyd maak om te hoor wat U wil sê. Vader, oefen ons ore, geef vir ons 'n gewillige gees, dat ons sal hoor wat die Gees van God sê, en Vader, dat ons sal inskakel by dit wat die Gees sê, en ons gee vir U al die eer daarvoor. Amen en amen. Prys die Here. Ek kan maar die sitplekke neem.
Je hebt zeker allemaal gezien, ik en mijn vrouw het so'n bietjie gekookus daar, voor die dienst, so'n bietjie, het sy vir my iets uit die woord het gelees, of gewys, sy vir my net weer, waar het jy dit gelees? Jesaja 59, 1 vers, vers 17, oh, ek is by die plek oop. Is net so interessant, net so om te wys, hoe dat die woord van God homself altyd bewys, en hoe dat die woord van God altyd regdeur dieselfde. As jy nou daar in vers 17 lees, hy sê, hy het die geregtigheid aangetrek soos 'n panser, en die helm van heil was op sy hoof, en die klere van wraak het hy aangetrek as kleding, en hom gewikkel in die ywer soos in 'n mantel. As jy nou daarmee, en jy kan in 'n bietjie in die gees luister, dan kan jy sommer sien hoe dat hy die wraak gevat het. Al die wraak van God vir sonde het hy na hom toe aangetrek. Maar as jy mooi lees tussen die lyne, dan sien jy ook die wapenrusting van God wat hy daar in die Nuwe Testament insin. Dan kan jy sommer die wapenrusting van God sien. Hy het dit persoonlik self gedra. En daarom, omdat hy dit gedra het, en omdat hy weet dat dit is Godsne, maak hy aanbeveling, neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle staande kan bly in die dag van. En nadat julle alles volbring het, nog steeds staande kan bly. Daarom sê, trek die volle wapenrusting van God aan. Amen. Dit was net so vir interessantheid. Ek wil vanmôre die vraag vra, by wie lê die besluit van jou wandel met God, by wie lê die besluit van hoe groot jou salwing in die Here is, by wie lê die besluit van hoe groot God en hoe God jou wil gebruik, by wie lê daar die besluit, en ek hoop ek gaan dit vanmôre vir die antwoord, amen, by wie lê die besluit, by wie lê die besluit, kom ons blaai daar na Jesaja, hoofstuk 60 toe, hy sê, staan op, word verlig, want jou lig kom, en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op, want kyk, die duisternis sal die aarde oordek, en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan, en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Dis 'n profesie, wat Jesaja aan die volk gegee het, en hierdie profesie is gegaan, toe die volk of Jerusalem nog in afgebreek was, met die eerste ballingskap of die tweede ballingskap afgebreek was, en hy sê, staan op en word verlig, want jou lig kom. As ons hier dieselfde teksgedeelte vat in die Engels, dan sê, a rise shine for your light has come. En dit maak 'n groot verskil. Die lig van God het al reeds gekom. Vir hulle was dit 'n profesie, vir ons is dit 'n vervulling van dat die lig al reeds gekom het. En daarom wil ek jou vat na 1 Johannes of Johannes, nee, nie 1 Johannes nie, Johannes hoofstuk 1. Johannes, die Evangelie van Johannes hoofstuk 1. En daarin vers 4. Johannes hoofstuk 1, dis die vierde boek van die evangelies of van die Nuwe Testament. Johannes hoofstuk 1 vers 4 sê: In hom was lewe. En die lewe was die lig van die mense. Vers 5: En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. As jy wil, kan jy daar die oorweldig dood maak, want die oorspronklik sê, the darkness comprehend it not. Die duisternis het dit nie verstaan nie. Alhoewel die lig duisternis verdryf, maar toe hy as lig in die wêreld kom, het die duisternis nie verstaan dat die lig het alreeds in die wêreld gekom nie. Die godsdienst het dit nie aanvaar, dat hy die koninkryk van hulle af weggevat het nie. Hy het vir hulle soos 'n dief in die nag gekom en die koninkryk weggevat,
En het aan een volk gaan hy dit gee wat die vrug daarvan gaan dra. Hy en die licht skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Dit het dit nie oorweldig nie. Beslis nie, want die licht laat die duisternis uitdryf. Maar die duisternis het nie verstaan toe die licht aangekom het nie. En weet jy, vandag is daar nog steeds mense wat nie verstaan dat die licht van God in ons leven is nie. Kom, ons lees vers 9. Hy sê, die waarachtige licht, wat elke mens verlig, was aankom in die wereld. Hy was in die wereld, en die wereld het deur hom ontstaan, en die wereld het hom nie geken nie. En hy het na sy eiendom gekom, en sy eie mens het hom nie aangeneem nie, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Met, as ek dit dan so kan stel, dat hy het die licht gebring, en daar die licht wat u en ek aanvaar het, het gemaakt dat ek een kind van God is. Kan ek dit omdraai? As ek dan een kind van God is, dan is die licht van die wereld in my leven. Ek kan dit mos omdraai. As een vergelijking so werk, dan werk hy mos anders te om. 3 plus 2 is 5, maar 5 is mos 2 plus 3. So as ek hom aangeneem het, allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Hy het in die wereld gekom, die waarachtige lig, wat elke mens verlig, was in die kom van die wereld. Was in die kom in die wereld. So as ek hom aangeneem het, en kind van God geword het, het ek die lig van die wereld geword. Dis moes net een logische verklaring en een logische uiteensetting van dit wat nou hier so, Jesaja het terecht geprofeteer, so hy sê, staan op en word verlig. Dis nie een versoek nie, dis een opdracht en een begrip, dat die lig van die wereld is jy en ek. So die koninkryk kan net verlig word as die kinders van die koninkryk werke aan die lig laat kom. Amen. So dit is nie 'n versoek nie en dit is ook nie dit is Godse begeerte, maar dit is eintlik 'n opdrag. Nou wat sê Matteus hoofstuk 5 vir ons? Ek het dit al een hele paar keer in hierdie gemeente genoem, en ek sal dit sekerlik nog vir een hele paar keer ook noem in hierdie gemeente. Hy sê, Matteus 5 vers 13, julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur die mense vertrap te word nie. Julle is die lig van die wêreld. Sien jy, dit is nie iets van onsekerheid nie. Die sekerheid by God is vasgemaak. Julle is die lig van die wêreld. Die besluit om die lig te neem, of om die lig te wees, lê nie by God nie. Hy het die opdrag gegee. Hy het gesê, julle is die lig van die wêreld. So dit is een opdrag en een versoek van God, as ek het so kan stel, om die lig vir die wêreld te wees. Nou luister wat hy sê, een stad wat hoog op een berg lê, kan nie weggesteek word nie. En een mens steek ook nie een lamp op en sit het onder die maat-emmer nie, maar op die staander en dit skyn vir allemaal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Nou, een goeie vraag wat Tannie Katrien vra is, hoe? En weet jy, dit is een geweldige, goeie vraag. Maar, ek gaan vanmôre vir jou een antwoord gee. Hierdie Bybel
is een richtlijn waar volgens ons ons leven inrig. Maar dit is niet jouw handboek voor die leven nie. Hoor vanmorgen wat ik zeg. Omdat jij uniek is, kan hij niet voor jou zeggen hoe niet, hij kan niet voor jou zeggen wat. Die hoe leidt in jouw gemeenschap met die geest van God. Daarom kan niemand voor jou een handleiding schrijven van precies hoe je moet optreden en wat je moet doen nie. Als dit die geval kan wees, het God jou niet nodig nie. Omdat jij uniek is en God sy geest in jou geplaas het, is daar voor jou geen optredingshandleiding nie. Die geest van God zal jou leer en zal jou lei in die volle waarheid. So as ek voor jou een handleiding skryf, of als ik voor jou een ding stap voor stap gaan sê wat je moet doen, word je niet door die geest gelei nie. Jy word door die pen van Willem gelei. En dit is waar ons betekent keer, in die verlede ons het programme geskryf, en ons het programme bygewoon, en ons het soos papegaaie die programme uit ons kop uit geleer en die geest van God buite gelaat. En ons het precies geweet, als je in iemands huis instap, wat er vraag moet je vragen? En wat moet je antwoord op zijn antwoord? En die succesreit was niet baie goed nie. Want niemand kan voor jou optredingshandleiding skryf nie. Die geest van God zal jou leer en zal jou lei in die volle waarheid. En daarom was die succes niet baie groot nie. So ek kan nie vir jou precies sê hoe om op te tree nie, ek kan vir jou net een riglyn gee, soos wat die Bijbel sê. Maar die handleiding skryf God en jy. Hoor jy wat ek sê? Die handleiding skryf jy en God. En dit is beteken in die ingeving van die oomblik, in een situasie, skryf die geest van God vir jou handleiding wat vir ewig bestaan. Want jy weet hoe om, as hy vir jou gewys het in een situasie, hoe om op te tree, wat pas by jou as mens, het jy vir altyd die inspraak van die geest om op te tree wat by jou pas. En daarom kan niemand anders te vir jou leer hoe om te luister na die geest van die Here nie. Niemand nie. Maar daar is een ding wat soos 'n paal bo water staan. My skape ken my stem. En die stem van een vreemde sal hulle nie volg nie. Die vreemde kan hom een riglyn gee, dis al wat hy kan doen. Maar hy kan hom nie sê hoe om God te volg nie. Hoekom nie? Omdat allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gee om kinders van God te word. So, hy het die geest van homself in jou binnenste ingedeponeer, en daar die geest van God, wat met jou gemeenskap hou, dis wat jou handleiding skryf. Oké. Weet jy, een ek, ons kan dinge in ons verlede vat, en ons kan in ons toekomst, kan ons dinge, ek wil vanmorgen vir jou iets sê, as jy in jou verlede een fout gemaakt het, of daar is fout in jou verlede, dit is nie Ikabod nie. Dit is vir jou, om in jou geestesgemeenskap met God, die fout op te tel, en te herleef vir die toekomst, zodat daar lewe in dit kan kom. So as die situasie homself weer voordoen, het die geest van God vir jou die optrede vir die toekomst gegee. Maak dit sin? En net so in jou toekomst ook. Dit is daar die, om die toekomst met God te praat, jou toekomst in die geest te kan beleef, zodat wanneer die geleentheid van jou toekomst voorkom, jy al reeds deur die geest weet wat jy moet doen. My grootste predikant vriend sê vir my, Willem, in my diens gebeur niks
wat ek nie in my gees herleef het voor die diens nie. Hy sê, ek weet wie stap by my deur in, ek weet wat is elke een se behoefte, en ek weet wat is my eie optrede volgens daai ou se behoefte. Ek weet wat is my eie woordeskat vir daai ou se behoefte, sodat ek die gees van God nie, of dat die gees van God my nie kan toelaat om aanstoot te gee nie. En ek moet vanmôre vir jou sê, ek is nog nie op daai plek nie. Nou, ek is nog nie volkome op daai plek nie, maar ek kan vanmôre vir jou sê, die gees van God wat in ons is, is getrou. Dit hang af hoeveel geleentheid ek hom gee. Ek en jy kan die uitslag beleef voordat die uitslag daar is. Mense wil in elke situasie wil hulle wat is nou 'n wow moment? Wat is nou wow moment, ek dink allemaal, maar weet jy, wanneer jy in die situasie is en weet wat die gees gesê het, is dit die oomblik vir God om jou op die toneel te plaas. Ons hoor baie dinge en die vraag van my hoe, maar ek kan vanmorgen vir jou net een ding sê, wat in jou gees vir iets reg is, is altyd reg vir dit. As jy in jou gees iets opgetel het en gesê het, ek praat met die ou in een stemtoon in een sekere manier, want dit is hoe God voel, ek moet met hom praat, dan sal dit die stemtoon, ek vat nou maar net een voorbeeld, dan sal dit die stemtoon wees, wat God altyd sal verkies. As ek in my gees een reaksie optel van iemand wat hardvochtig is, en ek optree in daardie situasie of die dit wat ek in my gees opgetel het, sal dit altyd die optrede wees wat die gees verlang vir elke persoon wat hardvochtig teenoor my optree. En daarom kan ek nie vanmôre vir jou 'n riglyn gee hoe om die lewe in te gaan nie, maar ek kan vir jou vanmôre sê, jy is die lig van die wêreld. En hierdie lig kan net reflekteer van dit wat binne in hom is. As ons dit kan begryp, maak, en as jy in jou lewe 'n goeie of 'n slegte gerug van iemand hoor, die beginpunt vir dit sal altyd wees, kan ons oor hierdie saakie bietjie bid? Maak nie saak wat iemand jou vertel nie. 'N goeie of 'n slegte gerug, kan ons 'n bietjie oor dit bid, ek en jy? Kan ons 'n bietjie, as iemand nou kom en hy vertel jou hoe sleg dit moet omgaan in die lewe, ek vat nou maar 'n voorbeeld, want ek sien 'n vraagteken, en hy vir jou vertel hoe sleg gaan dit in die lewe, kan ek en jy 'n bietjie oor dit bid? Kan ek en jy 'n bietjie die troon van God nader? Kan ons 'n bietjie vra hoe God oor dit dink? En weet jy, in jou gebed, as dit met opregtheid van hart is, gee die God, gees van God vir jou woorde om vir daardie persoon te sê. En daar is tyd wanneer jy met God praat en daar is tyd wanneer jy jou gebed stop en vir daardie persoon sê dis, maar weet jy, ek voel ek moet vir jou dit sê. Ek wil vanmôre God eer 'n reaksie uit jou lewe. Al is die aanvang van jou reaksie verkeerd, sal die gees van God jou korrigeer soos wat jy aangaan. En God kan net 'n aksie gebruik. Anders kan hy niks gebruik nie. Alright, okay, het ek nou lang genoeg daaroor praat. Kom ons kyk na Filippense hoofstuk 2. Hy het gesê in Matteus 13, julle is die lig van die wêreld. Hy sê, laat julle lig so skyn dat mense dit kan sien. Filippense hoofstuk 2. Filippense hoofstuk 2 vers 12. En nou kan jy sien hoekom Paulus, of hoekom 'n mens nie die Bybel kan vat en sê, heerlikheid, ek moet reël vir reël, en
Ek kan nie. Want Paulus het die Bijbel geskryf as, of deelde van die Bijbel geskryf as een riglyn. En Petrus het sekere dinge, maar Paulus ken jou nie. Hy ken jou nie, hy ken nie jou natuur nie, hy weet nie hoe God met jou praat nie. Daar is sekere dinge wat gegeven is in die woord van God. Maar daar is sekere dinge en situaties wat hulle nie beleef het nie, wat jy beleef. En daarom het God jou nodig. Alright, daarom het God. Filippense 2 vers 12 sê, daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing. Want het is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbeha. Met ander woorde, wat sê Paulus vir ons? Hy sê, ek kan nie vir jou alles in detail gee nie. Maar jy kan alles in detail van God hoor, omdat jy die lig van die wêreld is, en die gees van God in jou is, kan jy alles in detail hoor, en hy sê, werk jou heil uit, wanneer jy met God gepraat het, en in die situasie met God is, en hoor wat die gees van God sê, dan kan jy met goeie gevolg handel. Hoor wat sê God, hoor wat sê die gees, jy is die lig van die wêreld, en die liggewer sal vir jou lig op die situasie werp. Dit hang af. Of jy gaan glo wat die liggewer sê. Dit hang af of ons gaan glo wat die liggewer sê. Vers 15 van dieselfde hoofstuk. Sodat jy onberispelik en opreg kan wees, kinders van God sonder gebrek, te midde van 'n krom en verdraaide geslag onder wie jy skyn soos ligte in die wêreld. Alright, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld, deurdat julle die woord van die lewe vashou, my tot 'n roem teen die dag van Christus, dat ek nie, dit gaan nou oor Paulus wat met hulle praat, deurdat julle die woord van die lewe vashou. Kyk vir my vanmôre. Dit maak nie saak hoe donker jou verlede was nie. Dit maak nie saak hoe donker jou toekoms lyk nie. Luister wat sê. Luister dan, deurdat jy die woord van die lewe vashou. Die lig sal altyd die duisternis in 'n donker situasie uitdryf. So hou vas aan wat God sê. As hy gesê het, elke belofte is ja en dis amen, en die gees van God het vir jou iets in jou gees gesê omtrent jou toekoms, hou aan God vas. Want dit is hy wat in jou werk. Dit is hy wat vir jou die deurbraak gee. Hou vas aan die woord van lewe. Dit maak nie saak hoe donker die prentjie lyk nie. Al is iemand besig om daar op sy sterfbed dood te gaan. Jy dra die woord van die lewe. Jy dra die woord van die lewe. Hoekom? Want die woord van lewe is binne in jou gesetel. Die lig van die wêreld is binne in jou. Wie het al iemand uit die dode opgewek? Wie het al probeer? Niemand nie. Hoe sal jy die dode opwek, as jy nie die dode opwek nie? Die lig, die skepper van lig, is die een binne in ons. Die skepper van lig is die een binne in ons. En hy is die lewegewer. En hy het al elke dooie opgewek wat al opgewek is. En jy het die woord van die lewe binne in jou. Jy is die lig van die wêreld.
Dit is jouw tijd om op te staan. Dit is jouw tijd om die licht te wees wat God binnen in jou geplaatst heeft. Dit is voor jou om die besluit te nemen. Niet bij God niet. Hij heeft klaar die opdracht gegeven en gezegd: jij is die licht van die wereld. Jij is die in waar die verschil maakt. Johannes 8. Askies. Ek het 'n bietjie water. Johannes 8 vers 12. Johannes 8 vers 12. En Jezus het weer met hulle gesprek en gesê, ek is die lig van die wereld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Wat het hy gesê? Almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te wees. En julle sal die lig hê. Julle sal, maar sal die lig van die lewe hê. Dis nie iets wat jy moet verkry nie. Dis nie iets wat jy moet probeer genereer nie. Dis nie iets wat jy moet opwek as jy in die situasie is nie. Dis iets wat jy is. En weet jy, een ek diskwalifiseer onsself baie keer in die oomblik, omdat die wow oomblik te groot is vir my eie verstand. Want hoekom sal God my gebruik in hierdie situasie? Omdat die lig in jou is. Hoekom sal God toelaat dat jy in die situasie beland as hy jou nie wil gebruik nie? Hy is dan die alwetende, almachtige, alomteenwoordige God. Hoekom sal hy dit toelaat? Maar jylle sal die lig van die lewe hê. Kan jy sien dat hy vra nie om te gaan afsonder nie? Hy vra nie om eers God te nader nie? Hy vra nie om te gaan vas nie. Wat vra hy? Ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig. Wat sê God vanmôre? Hy het die besluit geneem dat hy die lig in jou geplaas het. Of die skepper van lig is in jou. En jy sal die lig hê. So wat sê hy vanmôre? By wie lê die besluit? Hy het klaar die besluit geneem om te sê, staan op en wees verlig, want jou lig het gekom. Maar ons wil, die probleem is, ons, en dit lê swaar in my gees vanmôre, die probleem is, ek sien iemand anderste iets doen. En ek sien God gebruik iemand anderste. En ek het dit soveel keer in my geesteslewens ervaar. Wat mense sê, maar God gebruik mense. En dan kom jy voor een situasie en dan sê, pastoor, wil jy kom bid gaan vir hierdie een? Hy kanselleer alles wat God hom gegee het. En nie en ek sien baie keer iemand en ons plaas iemand op een posiesie dat God hierdie persoon gebruik. En in my optrede sê ek, die lig is nie in my nie. Ek tree in ongeloof op om iemand te plaas en te sê, God het voorkeur in hierdie ou se lewe. Ek kanselleer alles wat God my gegee het, kanselleer ek en ek sê, terwyl God jou wil gebruik. Want hoekom het die situasie jou pad langs gekom? Hoekom sê hy vir jou, wie my het, is die lig, sal die lig van die lewe hê. En 'n kind van God
moet leven brengen in elke situatie. Een kind van God moet leven brengen in elke situatie. En baie sal vir jou vraag, wat is die wil van God? Is dit die wil van God dat hier die persoon moet gezond worden? Is dit die wil van God dat ik voor hier die persoon handen moet opleggen? Is dit die wil van God? Doen wat je hand vindt om te doen. Maar als hij dan die prijs betaalt het voor die ongerechtigheid, voor ziekte, voor dood, en hij sê, gaan dan heen, hoe kan ik God vragen voor sy wil? Als jij voor mij 100 rand gegeet, nou leed die 100 rand daar, en nou het ek 'n brood nodig, nou sê ek, as tannie Katrien wil, kan ik van hierdie 100 rand brood koop. Maar dit is dan my 100 rand. Dis dan myne. Dis vir my gegee. Dis 'n geskenk vir my. Dis deel van my lewe. Nou vra ek 100 rand, kan ek vir tannie Katrien vra om jou te gebruik? Dus diezelfde wat ons doen, ons sit in een situatie van duisternis en donkerte. En dan vraag ons, als dit die wil van God is, laat het gebeuren. Wat sê ons? Ik geloof niet, God is in staat om dit te doen. Ik geloof niet, God kan mij gebruiken. Die Heer het die prijs betaal voor ziekte. Maar hier die ou moet maar aan sy siekte doodgaan. Terwijl hy sê, maar sal die lig van die lewe hê. As u en ek altyd toelaat dat die duisternis triomfeer, wie sal die lig sien? Maar ek is nie bekwaam genoeg nie. Ek het vir jou baie goeie nuus. Jy sal nooit bekwaam genoeg wees nie. Maar die lig in jou is bekwaam. Ek sal nooit kom wat die wêreld my as God sien nie. Maar die wêreld kan God in my sien. Twee Korintiërs hoofstuk 1 vers 20. Is het daar? Nee, ek wil nou vanmorgen vir jou sê dat 2 Korintiërs hoofstuk 1 is nie dieselfde as 1 Korintiërs hoofstuk 1. So as ek wil die 2 Korintiërs hoofstuk 1 lees, moet ek na 2 Korintiërs hoofstuk 1 toe. Gaan nie dieselfde wees nie, dit gaan 2 Korintiërs hoofstuk 1 lees. Maar ek het my Bybel op 1 Korintiërs hoofstuk 1, en dit gaan beslis nie dieselfde sê. 2 Korintiërs hoofstuk 1 vers 20. Want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en in hom amen, tot heerlijkheid van God deur ons. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as hy vir jou gesê het, jy het die lig en jy sal die lig, is dit 'n belofte of is dit 'n feit? Dis 'n feit. So eintlik triomfeer die waarheid oor hierdie vers. Hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, die belofte is vervul dat Christus die lig van die wêreld is. Ek het hom aangeneem en as ek hom aangeneem het, is ek die lig van die lewe. So die belofte is vervul in my lewe. Maar hoeveel beloftes daar ook al mag wees, dit hang af van jou geloof. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dit hang af van ons geloof, wie die besluit geneem het.
Als ik geloof dat die belofte nog in vervulling moet gaan in mijn leven, dan zal ik moeten wachten voor die vervulling. Maar als ik geloof dat dit klaar in vervulling gegaan, is ik op een ander paadjie. Is ek in een ander positie. Hoeveel beloftes daar ook van God mag wees in ons ja en in een amen tot heerlijkheid van God door ons. Maar hij wat ons samen met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God. Kan jy sien dat die belofte van God het sy vervulling gekry in die feit dat God jou bevestig het en gesalf het? Kan je zien dat daar is niet eindelijk meer een belofte van God nie? Die belofte het sy vervulling gevind in Christus en jij het die nakoming van die voorwaarden nagekom en nou is jij bevestig. Alright, nou is jy bevestig en ons gesalf het is God. Ek kan niet meer eindelijk op een belofte staan nie. Ek moet die belofte uitvoer. Verstaan jullie wat ik sê vanmorgen? Die besluit lê nie meer bij God dat daar een belofte is vir voorspoed in jouw leven nie. Die besluit van voorspoed lê eindelijk gesetel in die vervulling van die belofte. En dit is vervul in ons leven. En een vraag wat de mens jou altijd die vraag moet vragen: hoekom diskwalificeer ik mij altijd van Godse beste? Hoekom kan ik nooit zien dat die volheid van die Godheid in mijn lichamelijk is soos wat het in Christus was? Hoekom wil ik mij distancieer wanneer die volheid van God op die toneel moet verschijnen? Dan distancieer ik mij. Dan twijfel ik. In my eie bekwaamheid. Ek wil het weer sê, die bekwaamheid lê in die vervulling van die belofte. Hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wereld is. Wat wil ek vanmorgen vir jou sê? Waag dit met God, man. As jy weet dat daar is een belofte, dan weet jy die belofte is vervul, en dan sê die Here, waag dit met my. En kijk of ek nie vir jou die poorte van die hemel alreeds oopgemaak het nie. Die profeet skreeu en sê, Here, skeer die hemel, as jy maar net die hemel wil skeer. Die hemel het geskeer, die lig het gekom. Die enigste ding is, hef op julle hoofde op poorte, dat die Here koning kan inkom. En dit is die ding wat die probleem lê. Die Here koning moet in ons leven instappen, in ons leven inbly, en daar wees in die Here positie. Amen, prys die Here. Kom ons gaan daarna, 2 Korintiërs 3 vers 15. Omdat ons van oordeel is, 2 Korintiërs hoofdstuk 3, vers 15. Ja, tot vandaag toe, wanneer Mozes gelees word, lê daar een bedekking oor hulle hart. Ek hoop, jy kan een connectie maak vanmorgen, maar wanneer hulle tot die Here bekeer is, word die bedekking weggeneem. Die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vrede. Terwijl ons allemaal met onbedekte gezicht, soos in een spieël die heerlijkheid van die Here aanskou, wordt ons van gedaante verander naar diezelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid, als deur die Here wat die Gees is. Als jy God in jou spieelbeeld nie raak sien nie. En jy nie God in jou leven raak sien nie. En jou op die achtergrond geskryf het en geweet het, dat die beeld van die onvergankelijke God is die spieelbeeld waarna ek kyk in my leven nie.
Maak nie saak wat my situasie is nie. Sal jou lig nooit deurbreek nie. As jy nie kan sien dat jy erfgenaam is van God en mede-erfgenaam saam met Christus, soos wat hy die beeld van God was, ek verander word na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. God is Gees. Hy het sy Gees in ons geplaas. So wie verander ons? Die Gees. Wat laat die Gees my raak sien? God in die vlees. Moenie nou weghardloop nie. So die Gees laat my die reaksie van God in die vlees raak sien. Soos wat hy is, soos ek ook in die wêreld. Soos wat hy is, soos ek ook in die wêreld. Johannes, boek van Johannes, Johannes 4, soos wat hy is, soos ek ook in die wêreld. En ek moet God in my lewe raak sien. Ek moet God deur my lewe raak sien. Ek moet God in my lewe raak sien. Ek moet sien hoe dat God in en deur my lewe kan optree. Ek moet daardie bedekking wat daar was, dat God iets ver is, wegneem, sodat ek verander kan word, deur die kennis van wie God is, en wat God in my is, verander kan word, na die beeld van sy heerlikheid. By wie lê die besluit? By wie lê daar die besluit? 2 Korintiërs 4 vers 3, op dieselfde bladsy, as ons evangelie dan nog bedek is, is dit bedek in die wat verlore gaan. Die ongelowiges in wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind, luister wat hy sê, die sinne verblind, sodat die verligting van die evangelie van die heerlikheid van God, wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn nie. Want ons verkondig nie onsself nie, maar Christus Jesus as Here en onsself as julle diensknegte om Christus wil. Want God wat gesê het dat daar uit die duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Paulus sê, deur dit wat God my geopenbaar het, het hy vir my gewys, dat deur die kennis van die heerlikheid van God, het God sy heerlikheid persoonlik gereflekteer deur die lewe van Christus Jesus. En daardie kennis het my in staat gestel, of daardie openbaring van die gemeenskap met God, dat dieselfde refleksie in die kind van God se lewe kan plaasvind. Here, moet nie my so ongelowig aankyk nie. Moet ek dit vir jou weer lees? Kom, ek lees dit vir jou. Want God wat gesê het, dat daar uit die duisternis lig moet skyn, dat daar uit die duisternis lig moet skyn. Jy het onthou wat ek sê, die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie, or the darkness could not comprehend it. Dit is hy, God wat gesê het dat daar uit die duisternis lig moet skyn. Dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Met ander woorde, die Here sê, ek het vir Paulus spesiaal
een openbaring gegee van wat in die leven van Christus Jezus was om my heerlijkheid te toon beeld, as ek dit so kan sê. Hy sê, nou gaan ek jou terug na vers 16, maar wanneer hulle tot die Here bekeer is, word die bedekking weggeneem, die Here wat die Gees is, en waar die Gees van die Here is, daar is vrede, terwijl ons allemaal met onbedekte gezicht soos in een spieel, die heerlijkheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander, na diezelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid. Luister, in die situatie, as jy God kan raak sien, sien jouself in diezelfde situatie raak. As jy kan sien dat God die situatie kan verander, sien jouself in die situatie dat God die verandering deur jou bewerkstellig. As jy God in die situatie en die uitkomst van God in die situatie kan sien nie, kan jy jouself ook nie as die hand van God sien nie. Maar as God jou gewys het, dat God in staat is om daar die situatie te kan verander en te kan gebruik, raai wat, jy is die persoon wat hy moet gebruik. En as jy jouself nie in dit kan sien nie, kan jy God ook nie dit insien nie. Kan God jou ook nie vir dit gebruik nie. Halleluja. Hoofstuk 6, 2 Korintiërs hoofstuk 6. Luister nou, hy sê, ons mond het teenoor julle oopgegaan. Korintiërs, ons hart het verruim geword. 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 11. Ek wil eintlik 12 veel gebruik, ek net 11 gesê, zodat jy kan sien waar het gaan. Nie in ons het julle dit te nou nie, maar in julle binneste het julle dit te nou. Maar by wijze van vergoeding, ek praat soos met kinders, moet julle ook verruim word. Moenie in dieselfde juk trek met die ongelowiges nie, want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid, en watter gemeenskap het die lig met die duisternis, en watter gemeenskap het Christus met Belial, of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige, of watter ooreenkomst het die tempel van God met die afgode, want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon, onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees, en hulle sal vir my een volk wees. Hoe sal die wereld weet dat God onder ons wandel, as God nie in ons wandel nie? En as ons die inwonende God wat in ons woon nie demonstreer nie, hoe sal die wereld weet dat God daar is? Ek wil jy moet, om hierdie ding in een begrip in te kry en jou te laat besluit, kom ons gaan daar na Lukas hoofstuk 4 toe. En weet jy, as daar nou iets is wat my motiveer, dan is dit daar die gedeelte. Hy is in een ander gedeelte, ek denk in Matteus 4, maar Lukas hoofstuk 4. Halleluja, hoofstuk 4. En het gaan daar, na dat in die versoeking was, maar ek wil die daar na vers 17 toe vat. Lukas hoofstuk 4 vers 17. Hy sê, en die boek van die profeet Jesaja is aan hom oorhandig, en toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is. Kyk vir my. Hulle gee vir hom Jesaja, en hy vat die perkamentrol van Jesaja, en hy soek. Hy soek. En toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is. Kan jy sien, hulle het nie vir hom gesê wat moet hy lees nie. Hy het vir hom die boek Jesaja gegee. Hy besluit wat gaan hy lees.
Hij zei: die geest van die Heer is op mij, omdat hij mij gesalf het. Je kan maar verder lezen, lees maar die hele ding. Die geest van die. Maar wie het daar besluit geneem? Christus zelf het daar besluit geneem. Hij het besluit: ik ga daar die gedeelte op mijn leven van toepassing maken. Op grond van wat? Toen hij al reeds gedoop is en die geest van die Heer al reeds op zijn leven gekomen is. Het hij besluit: dit is nou klaar. Ik maak daar vandaag. Je kan het maar al lezen. Hij zei: kom ons lees het ver. Nadat hij die boek toegemaakt het, vers 20, en de eienaar teruggegeet, gaan hy sit en die oor van allemaal in die synagoge was op hom gestig. Toe begin hy vir hulle te sê, vandag is hier die skrif in julle ore vervul. Het jy dit al nagelees? Hy sê met andere woorden, ek neem vandag een besluit, vandag is het klaar. Vandag is hier die skrif in julle midde vervul, en van vandaag af zal je zien hoe dat die licht van God in die wereld zal schijnen. God het niet die besluit geneem nie. Nee, hij het geprofeteerd die maag zal zwanger worden. Dan Jesaja en sy laat sienbaar, en die geest van die Heer op hom sal op hom wees, die geest van wijsheid, die geest van kennis, die geest van inzicht, dan Jesaja 11. En hij besluit: vandaag maak ik hier die dingen op mijn leven van toepassing. Ik ga het niet een dag uitstel nie. Vandaag maak ik dit van toepassing. Ik neem vandaag die besluit. God heeft het geprofiteerd. Ik wil vanmorgen voor u zeggen: God heeft geprofiteerd. Hij zei vandaag: staan op, jou licht het gekomen. Vandaag is het in je oren vervul. En ik wil vanmorgen voor jou zeggen: kom ons blij terug naar Jesaja. As kies, het ek daar? Jesaja 56. Nee, Jesaja 65. Ik denk dat het die heel laatste boek van Jesaja. Die heel laatste hoofdstuk. Man, vers 15, Jesaja 65, vers 15. En jylle sal jylle naam vir my, en jylle sal jylle naam vir my uitverkorenes as een woord van verwensing laat achterblij. En die Heere, Heere sal jy ombring, maar sy knechte sal hy noem met een ander naam, zodat hij wat homself sien in die land, hom sal sien by die Heere van die waarheid. Ons neerlaag lê baie keer in dit wat ek sê, aangaande dit wat God mij gemaakt het. Sien jy dit daar? My neerlaag lê 90% in die feit van wat ek sê, van, of wat my denken is van wat God my gemaakt het. Hy het my gemaakt die lig van die wereld. Hy het my gemaakt allemaal wat hom aangeneem om kinders van God te wees. Hy het my gemaakt om te wees waarvoor hy my bepaal het. Maar sy knegte sal hy noem met een ander naam. Wat sy ander naam? Seun van God. Zodat hy wat homself seun in die land, hom sal sien by die God van waarheid. Hy wat homself sien, hy wat kan insien, dat God om die lig van die wereld gemaakt het, dat hy die lig van die wereld sal wees. Hy wat weet, dat hy die beeld van die onsigbare God is. Hy wat weet waartoe God om in, wat sy God sy belofte in vervulling in sy leven gaan het, hy sal, kan ek het weer vir jou lees? Hy sal, zodat hy wat homself sien in die land, hom sal sien by die God van waarheid. Kan ek vanmorgen vir jou sê, jou denken
En jou woorde is baie keer jou grootste neerlag. Jy kan baie keer verstaan dat God jou een seëning vir ander mense gemaak het. Jy kan baie keer verstaan dat God sy seën oor jou lewe uitgegiet het. Maar baie keer is jou woordeskat van so aard, dat die seën van God nie deur jou woordeskat kan breek nie. En kanselleer ek wat die seën van God in my lewe veronderstel is om te wees. Elke belofte is ja en amen. Maar die belofte het sy vervulling gevind, deur hom wat gesê het, wees die lig. Julle het die lewe, het die belofte sy vervulling gevind. Die vervulling of die besluit van die belofte lê nie by God nie. Besluit lê by hom wat sê vandag. Vandag. Vandag sal ek na die woord van God uit 'n ander oog uitkyk om te sien watter belofte het sy vervulling in Christus gevind. Watter belofte daar ook al mag wees, sy vervulling in Christus gevind het en dit deel van my lewe maak en daar die lig onder die maatemmer uithaal. En het op die staander plaas, sodat almal die lig van die wêreld, of almal in die wêreld die lig van die evangelie kan sien. Ek wil vir jou sê, jy kan lankal nie meer 'n geheime agent wees nie. Op een of ander manier het jou lig op 'n subtiele manier deurgeskyn na iemand toe, en jy kan jouself nie meer wegsteek nie. 'N stad wat op die berg is, kan nie weggesteek word. So laat die lig maar net skyn. Neem net die besluit. Vandag is dit in my lewe in vervulling. Ek is die lig van die wêreld. Staan op en word verlig, want jou lig het gekom. Kom ons hoor gou daar wat sê 2 Petrus. Daarmee gaan ek afsluit. 2 Petrus hoofstuk 1 vers 19. Halleluja. Hy sê, en ons het die profetiese woord wat baie vas is. Alright, ek gaan nie in detail oor die profetiese woord nie, maar hy sê, ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môre ster opgaan in julle hart. Halleluja. Terwyl julle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie. Want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Maar deur die Heilige Gees gedrywe het heilige mense van God gespreek. Ek wil jou bring met daai ding, wat sê, soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môre ster opgaan in julle hart. Vandag het dit in julle midde in vervulling gegaan. En die môre ster is die aanbreek van die dag, sodat die lig vir die dag moet aanbreek, skyn die môre ster en sê, die lig het aangebreek. En die môre ster skyn in ons harte. Om te vervul wat Christus ons gemaak het. En jy kan maar gaan lees dit, ek vat dit nou net oppervlakkig hierdie profetiese woord. 'N lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môre ster opgaan in jou hart. Ek wil vanmôre vir jou sê, die besluit van die môre ster om in jou hart op te gaan, lê by jou, nie by God. Al wat God sê, staan op en wees verlig. Want jy is die lig. En wees die dag
ster wat die morgen aanbreekt voor duisternis om te wijken. In die aangezicht van Jezus Christus. Amen. Wie het die besluit geneem? Christus zelf het die besluit geneem. Nadat hij door alles gegaan het wat die leven om ooit kon bied, of wat die duivel om kon bied, het hy door dit te gaan. En uit dit besluit hij. Genoeg voor die duivel is genoeg. Genoeg voor die duivel is genoeg. Hy het genoeg geslag, gesteel, verwoes. Het is nou genoeg. Mensenmoordenaar. En toe hy van daar af verder toe gaan, wat kom om te? Besetenis. Blindes. Duivels wat uitroep, het jy gekom om ons voor die tyd te pynig. Hulle het geweet die besluit wat hy geneem het. Want hulle het sy oorwinning in die woestijn waar geneem. Luister vanmorgen, maak nie saak wat die duivel jou pad langs is. Die besluit lê by jou om te sê, duivel, genoeg is genoeg, vandag is die dag wat het deurbreek. Om die licht van hierdie wereld te wees. Het lê nie by God om te ontdek of hy die licht is nie, hy is die licht. Het lê by ons om te weet wie is binnen ons. Amen. Vader, baie dankie. Ek loof en ek prys en ek eer en ek aanbid u. Vader, ek dank u vanmorgen dat hier die boodskap uitgedra kon word. En ek kan...